Hallo, my naam is Carla Kreer en ek gaan die werking van die spysverteringsstelsel vir grondslagfase leerders verduidelik. Goed, so aangesien my liggaam nie 'n kop het met 'n mond nie, gaan ek in elk geval verduidelik. So die mond. Wanneer jy eet, moet jy die kos in jou mond sit. Dan kou jy die kos fyn met jou tande. Wanneer die kos fyn is, meng jou tong dit met jou spoeg. Ons noem jou spoeg speeksel. Die speeksel help ook om die kos sag te maak. Jou speeksel begin dan om die kos af te breek. Hierdie noem ons 'n chemiese proses. Wanneer jy die kos sluk, gaan dit na jou slukdarm toe. Goed, hier is 'n slukdarm. Jou slukdarm. Wanneer die kos in jou mond mooi fyn en gemeng is, sluk jy dit en dit gaan deur jou slukdarm. 'n Slukdarm is 'n buis of 'n pyp wat die mond en die maag met mekaar verbind. Die kos gaan deur 'n proses waar dit afgedruk word van jou slukdarm tot in jou maag. Hier is jou maag. Wanneer die kos in jou maag is, word dit met maagsappe gemeng. Ons noem hierdie maagsappe suur en ensimes wat ons lyf help om die kos verder af te breek. Die kos verander dan in 'n meer sagte en vloeibare mengsel. Die volgende darm waartoe dit gaan is die dun darm. So hier gaan ons ons dun darm neersit. Die dun darm en die maag verbind met mekaar. Die mengsel het nou vanaf die maag na die dun darm beweeg. Hier word die meeste van die voedingsstowwe in die bloed opgeneem deur die liggaam, deur die wand van die dun darm. Voorbeelde hiervan is vette, koolhidrate, vitamines en minerale. Ander organe soos die lewer, pankreas en die galblaas stuur sappe wat help om die ander kos as ook vette mee af te breek. Die volgende darm is die dikdarm. So ons gaan die dikdarm hierso neersit wat om die dun darm gaan. Alles wat oorbly in die dun darm, gaan nou na die dikdarm toe. Hier word die water en die soutte terug opgeneem en dit wat oorbly word meer solied. Uitskeiding. So aan die einde van die proses kom die afvalmateriaal tot 'n eindpunt van die dikdarm en hier vind uitskeiding plaas. Dit is wanneer die afvalmateriaal uit die lyf uitgeskei word. Hier is ons slukdarm, hier is ons maag, hier is ons dun darm en hier is ons dikdarm.